Body20 started in South Africa in 2014 with the goal of revolutionizing fitness using EMS technology. And it worked. There are currently 50 branches in South Africa and a growing network of international branches in the USA, UK, Belgium, New Zealand, Namibia and Botswana. The EMS that Body20 offers stands for Electro-Muscle Stimulation. You get a special outfit to wear and the training happens in short 20-minute sessions. With EMS, that's all you need, because it ensures that a high percentage of muscle fibers are effectively activated. Supporting services include in-body body composition, FitTrack progress and personalized meal and lifestyle plans via WhatsApp. It's holistic coaching that focuses on health, fitness and mental well-being. Body20, technology-driven, time-efficient EMS training with comprehensive support for new franchisees. Almal begin hulle somerlywe soek, so hierdie is die regte mense om vanoggend mee te gesels. Lindy Lategan van Body20, die operasionele bestuurder, en Suzanne de Jong, sy is die eienaar en die franchisee van die jaar. Baie geluk, Body20 in Rockwell Square. Baie welkom julle, dankie dat julle kom kuier het. Baie dankie. Lindy, ek begin by jou. Wat maak Body20 so 'n uitsonderlike franchise geleentheid? Ek dink die ding wat ons uniek maak aan die einde van die dag is, ons is regtig 'n leefstyl opportunity waar elke dag wat ons kliënte inkom, of hulle nou wil gewig verloor of bietjie fikser word of 'n beter atleet, ons kan hulle regtig help daarmee en ek dink ons is regtig bevoorreg om in daai posisie te wees aan die einde van die dag en dit maak ons baie uniek. Ja, Susan, sy het nou die woord leefstyl genoem. So om 'n franchise te besit, gaan sekerlik nie net daaroor om 'n besigheid te bestuur nie, maar jy moet ook jou kliënt se leefstyl saam met hulle beplan. Nou, hoe verander dit die manier waarop 'n mens daagliks leef en werk as 'n mens jou kliënt is? Jong, as jy nou een van my kliënte is, ons is eintlik so familie-oriënteerd in ons besigheid. So as hulle daar inkom, dan doen ons 'n paar goedjies met hulle en ons probeer vir hulle gesonde leefstyl, verwys na gesonde leefstyl en hulle probeer leer om 'n meer gesonde leefstyl te leef. So die kosse wat hulle eet, hulle kry 'n eetplan, ons doen in-body scans met hulle. So dis 'n baie holistiese approach wat ons volg met hulle. So daar word basies van A tot Z in terme van leefstyl na hulle gekyk, nie net fiksheidsgeoriënteerd nie, maar ook die hele leefstyl wat moet verander. En seker ook 'n bietjie kopwerk, nie? Ja. Omdat ons so 'n redelike klein gemeenskapie is in 'n Body20 studio. Ek het byvoorbeeld 'n standard studio wat tot en met 200 members kan vat. Oh. So dis hoekom ek weer eens sê is baie familie-oriënteerd en dis baie naby aan die kliënt. Ja. So en hulle vertel hulle gewoonlik hulle stories vir jou, ja. Lindy en Susan, vir iemand wat nuut is of wat nou met franchising wil begin, watter soort ondersteuning en opleiding bied julle? Ja, so ek sal sê dis seker die eerste vraag wat mense vra wanneer hulle inkom en hoe gaan hulle dit doen? En ek dink dis hoekom mense maar franchising kies. Ons sê franchising is regtig meer van 'n support, education en systems besigheid aan die einde van die dag. En ons het nou oor die laaste 12 jaar definitief die skoolfooie betaal. Ons het die lesse geleer en ons het al die sisteme in plek gesit soos om eienaars soos Susan te kan help sodat sy kan fokus op haar kliënte en nie so baie op die besigheid elke dag nie. Susan, net vir jou vinnig, watse tipe groei kan 'n mens verwag as jy in so 'n franchise betrokke raak? Weet jy wat, ek kan vir jou sê ek het en soos hulle in Engels sal sê, in leaps and bounds gegroei. Baie dinge het verander. My leefstyl het verander, totaal en al van waar ek was tot waar ek nou is. So dit verander regtig jou menswees as jy in daai bedryf is, veral Body20 met al die support wat jy kry. Dis regtig 'n groot geleentheid vir enige persoon wat belangstel om 'n franchise, spesifieke Body20 franchise oop te maak. Baie dankie dat julle kom kuier het en dankie dat jy so inspirasie is en dankie vir die ondersteuning wat julle bied aan nuwe franchise eienaars.